Hierdie week op Tussen ons Medies. Ons gesels liggaamstypes. Hoe mens kan bepalen of jy 'n gesonde gewig het vir jou spesifieke liggaamstype en wanneer jy iets daaromtrent moet doen. En ek gesels met bekende chef en SARICOS-redakteur Herman Lensing oor gezond wees en lekker eet. En ek verwelkom kosconsultant Helene Meyer, wat ons gaan touwys maak wanneer dit kom by kosblikke vir skool en werk. Dis Tussen ons Medies, dinsdagmiddag 5:30, net hier op Kyknet en Kie.